Soek jy 'n weerstasie op jou plaas, gee maar. Nee, jy kry hom verniet. Jy kry baie goed verniet nie. Jy gaan verniet weer kry. Emil gaan my gou vertel hoe werk dit. Jy moet Nampo toe gaan en vir hulle gaan kuier. Luister gou 'n bietjie. Emil, hoe lyk dit? Goed met jou, Chubby. Nee, doodstil rustig. Okay. Hoe gaan ek daai ouetjie op my plaas kry? Verduidelik my gou. Right, ons het 2000 weerstasies. So ons hom nie net een nie, nee. Dis nie soos 'n 2000. lotery wat ek nou net enetjie kry nie. Ons het 2000 weerstasies wat ons beskikbaar gaan maak gratis vir 6 maande sodat jy dit kan gebruik. Daar's een voorwaarde en net een. Jy moet die installasiekoste betaal. So ons moet ongelukkig mense vergoed om die stasie vir jou neer te sit. Dis 'n eenmalige R5000, maar daarna het jy die gebruik van die weerstasie vir 6 maande gratis en jy kry die hipergelokaliseerde weerverskilling daarby. Na 6 maande het jy 'n keuse. Jy kan sê, "Yes, ek hou daarvan. Ek is tevrede, ek gaan aan." En dan maak ons met jou, ons sluit met jou huurooreenkoms wat jy nie kan weier. Wat jy my sê is, julle gee my hier op 'n kans om eers bietjie te proe. En dan as ek nou daar en as hy nou slim genoeg is op my plaas, dan sê hulle van nee. Nou gaan ek maar vir hom kan betaal, né? Nee. Ja, dit is ek dink soos die Engelse spreekwoord sê, "The proof of the pudding is in the eating," en ons is nie bang om die pudding neer te sit nie. Uitstekend. Right, daai so net seker maak, kom kuier vir julle op Nampo, scan daai ding, vul my details in en dan kan ek een van hulle kry. Of as ek nou nie lus is om te wag nie, kan ek sommer een koop op, né? Nee. Dan kan jy daar op sign en die eerste 2000 is weg. Jammer, dan het jy te lank gevat. Uitstekend. Emil, dankie baie. Right, so, dit is Emil hierso van Mythos. Hey, okay, baie geleer oor weer vandag. Luister hierso, om te weet is om te weet. En alles begin daar so. As jy belangstel, linkie bo of hieronder, kom met hulle in kontak. Dis die van Space af. Tot volgende keer. Groete.